Goeiedag, ek het 'n 7-Eleven brief gekry vanaf die CCMA. 'n Voormalige werker reken hy is onregverdig ontslaan en die probleem is dat ek geen rekords van hierdie werker het nie, aangesien die proses meer as 2 jaar gelede gebeur het. Ek het geen dokumentasie nie, nie eers 'n ID-dokument van hierdie persoon nie. Kan julle my dalk help? Dankie. Okay, Jakkie. Persoon is ontslaan, het ek reg gehoor? Ontslaan 2 jaar terug. Die 7-Eleven, verduidelik net wat se ding is dit? So die 7-Eleven is 'n verwysingsvorm van die CCMA wat werknemers gebruik om dispuutverwys te verwys CCMA toe. So in hierdie geval het die werknemer dispuut verwys vir konsiliasie omdat hy ontslaan is onbillik volgens hom 2 jaar terug. Die moeilikheid wat die werknemer het hierso is dat in terme van die wet het hy 30 dae na sy ontslagdatum om 'n saak te verwys na die CCMA toe. Hierdie is 2 jaar terug. En die rede vir daai tydperk is juis om hierdie tipe situasie te vermoed waar getuies weggeraak, rekords raak weg. Weet, dis onbillik teen hierdie werkgewer om te verwag dat hy daai goed nog moet hê. Want hoe langer dit terug is, hoe moeiliker raak dit om jou saak te bewys. So gevolglik, omdat hierdie werknemer 2 jaar gevat het, gaan hy moet 'n aansoek bring vir kondonasie by die CCMA. So dis wat geopper sal moet word by die konsiliasie. Dis hier is geen aansoek vir kondonasie nie en die werknemer gaan dan moet aandui, een, hoekom hy laat is. Hy gaan baie goeie redes moet gee hoekom hy 2 jaar laat is met sy verwysing. En hy gaan ook moet aandui wat sy vooruitsigte op sukses hy het. So hy gaan die meriete in sy stukke moet sit in sy kondonasie aansoek. En as hy nie 'n goeie rede het hoekom hy laat is nie of goeie meriete op sukses kan aandui nie, sal kondonasie geweier word. En die saak sal glad nie verder gaan nie. Vanuit die werknemershoek, wat beteken aansoek doen vir kondonasie? En belangrik vir die werkgewer om dit ook te verstaan. Okay. So wat dit basies beteken is, weer eens in terme van die reël sal hy moet op papier vir die CCMA verduidelik hoekom hy laat is en hoekom hy laat is en hoekom sê hy hy is onbillik ontslaan. En basies wat die doel daarvan is, hy vra om verskoning vir die feit dat hy laat is. Hy vra dat dit verskoon moet word en ten spyte van die feit dat hy laat is, moet hulle sy saak aanhoor. Dit is eintlik 'n verskoning omdat hy die reëls verbreek het. Maar daar was al gevalle wat ouens met selfs langer tydperk kondonasie gekry het in relatief belaglike omstandighede. Dit gebeur En wel. dan is dit maar 'n kommissaris wat op eie beweging en sy wens, dan doen hy dit maar. Dit gebeur wel. So sê, kommissaris is ook maar mense. Maar dis nie korrek in law noodwendig reg, tot maar daar dit kan kom. gebeur. So dit Swak en oordeel. Korrek. En natuurlik kan so 'n besluit kan op hersiening geneem word Arbeidshof toe. En dis 'n arbeidshofsaak. Korrek. Ja.